Goeiemôre, ons is in week 3 van ons nuwe reeks Geloof wat sin maak wanneer die lewe nie doen nie. En hierdie week kyk ons na hoe hanteer ek dit eintlik en hoe bly ek kalm wanneer dinge moeilik gaan in krisistye, of selfs wanneer ek konflik moet hanteer. Vandag kyk ons na Psalm 141 vers 3 wat sê: "Sit te wag voor my mond, Here, hou wag oor wat ek sê." En ek dink baie keer wanneer dit vir ons moeilik gaan, dan begin ons negatiewe woorde spreek en dan begin ons eintlik moedeloos voel, waar ons eintlik moet sê, Here, ek wil begin lewe spreek oor my omstandighede. Ek wil begin positief lewe. So ek wil jou challenge in hierdie dag, as dit nog iets is waarmee jy sukkel, begin in hierdie dag sê, Here, help my dat wanneer dit moeilik gaan, dat ek sal kies om lewe te spreek oor myself en oor my omstandighede. Geniet jou dag.